So vriende, sleutelgedagte nommer 1, skryf dit asseblief op jou raamwerk neer. Ek wil graag vir jou vandag kom wys hoe belangrik die Bybel vir my en jou nog steeds is. Die Bybel leef. Skryf asseblief neem, die Bybel leef. Vriende, ek weet nie of jy al gedeel van 'n gesprek was nie. Maar ek vind myself baie keer in 'n gesprek met mense en vriende wat ons hier in hierdie gemeente het, waar hulle sal sê, Jesus, maar ek het nou die woord gelees vandag en dit was so relevant vir my. Dit is asof die Here self met my deur sy woord praat. Of partykeer vind jy jouself dalk in 'n situasie waar jy lees self die Bybel en jy sê, hierdie is presies wat vandag gebeur. Dis soos, ek kan dit nie glo nie, wat die God hier skryf, gebeur nou voor my oë. En vriende, dis hoekom ons mekaar kan sê, dat die Bybel leef, dis nog steeds relevant. Jy sien die twee grootste, die twee grootste biblioteke in die wêreld, is daardie twee. Dis die Britse biblioteek in Londen, en die ander een is the Library of Congress in Washington DC. En vriende, in daardie twee boeke, dis die twee grootste biblioteke in die wêreld, sal jy iets vind, 175 miljoen items is op hulle rakke. 175, en in die biblioteek van Londen is daar meer as 175 miljoen items op hulle rakke. Dit beteken boeke. Enigiets waaraan jy kan dink wat jou fisies kan help, is in daardie. So tussen daardie twee biblioteke het ons oor die 350 miljoen items. Maar vriende, op daardie rakke is daar net een boek wat leef. Daar's net een boek in daardie twee biblioteke as jy soontoe gaan wat leef. En wat soos Psalm 119 vers 25 sê, ek verkeer in doodsgevaar. Gee my nuwe lewe soos u in die woord beloof het. Vriende, dit sê dit so mooi vir ons, God se woord leef. God se woord, vriende, vir my en jou leef omdat dit sy presiese woorde is en jy moet dit glo. Want anders moet ons begin gesels, want daar is 'n punt waarin ek en jy betrokke moet raak, waar ons gaan moet begin om te sê, as jy dit nie glo nie, wel, hier is die plek om te begin, die woord. In Engels is dit so mooi, in 2 Timothy 3 verse 16, you know I've got to work a little in every Sunday, ne? So 2 Timothy 3 verse 16 says, all of scripture is God-breathed. En in Afrikaans sê dit, die hele skrif is deur God geïnspireer. En Johan het vir ons aan een van sy vorige preke, het hy vir ons die Grieks bietjie opgebreek en as jy vergeet het, in Grieks is die woord vir inspirasie theopneustos. En as ons daardie woord opbreek, beteken theo, beteken God. En neustos beteken breathed. God breathed. Dis God geasem en uitgeasem. En vriende, as God in sy woord uitgeasem is, hy het fisies uitgeblaas het, dan moet jy weet, die woord wat ek en jy leef, of lees, leef. Want sien, as jy nou nie weet nie, awesome is 'n teken van lewe. Right, because none of you are sitting, awesome wys vir ons, dat hy leef. En vir my en vir jou om te praat, nou ek het nou baie gedink, of ek nou vir julle die regte ding moet wys, dog ek, dalk nie. Maar vir die van julle wat nie weet nie, vir my om nou te kan praat, en julle weet mos ek hou nie van praat nie, maar en vir my om nou die woorde uit te kan kry uit my mond uit, is daar lig wat fisies oor my stembande moet beweeg. Om my stemvoue by mekaar te laat vibreer om 'n woord uit te kry. En vriende, dis wat God kom doen het. Hy het sy woord, hy het dit uitgeasem sodat dit kon versprei in die wêreld in. Dis 'n ongelooflike gedagte, nê. Om te kan weet, sjoe, die Here se God, of die Here se woord leef nog vandag. En vriende, dit leef nie net nie. God se woord leef nie net nie. Dit hou my en jou ook aan die lewe. En dis iets wat jy moet kom verstaan, vriende. Onthou tog, sê Psalm 119 vers 49 tot 50, onthou tog u woord aan my. Die woord waarop u my laat hoop het. Dit is my troos in my ellende. Dat u belofte my in die lewe hou. En vriende, ek was 'n jong seentjie en ek het baie oggende op daardie kerk se vloere. Ek weet nie nou wat 'n pew is in Afrikaans nie. Wat's 'n pew? Kerkbank? Ek het baie oggende in hierdie presiese gemeente deurgebring.
As 'n jong seentjie het ek tussen my ma en pa se voete hier gesit met 'n boksie smaties, want as dit my stil, né? En daar het ek ingekleer terwyl ek die woord hoor van vooraf. Dis ook 'n plek waar ek van die mees ongelooflikste herinneringe in my lewe het, waar ons staan en sing met kersies en my pa en my gunsteling liedjie was O Holy Night. En dis die ongelooflikste dinge, dit was my kerk as kind. So what's the United Church? Maar julle sal sien hierso is Bybels. Hier is Bybels. En toe ek daar gesit het, was my gesiggie altyd daar en daar was hierdie Bybel. Daar was the Living Bible. En ek het daar gesit en gegaan, ek wonder nou of ek die Bybel oopmaak, lees hy vir myself? Gaan hy loop? Want hy leef moes nou, so dis iets anders, want daar was the Holy Bible and the Living Bible. So daar moet moes nou verskil wees, nee? As kind dink jy, joh, dit gaan amazing wees. En daar's 'n storie van 'n pastoor toe hierdie Bybel uitkom in Amerika in die 1970s. Toe is daar een van die vrouens in die man se gemeente en sy kom na hom toe en sy sê, "Pastor, look. I have a living Bible." En hy stap so na haar toe en sê vir, "Madam, I've had one for the past 50 years." En vriend, wat ek daarmee vir jou wil sê is dat daar was nie 'n tyd wat die woord nog nie geleef het nie. Die woord het nog altyd, vriende, geleef.